Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd. Ons is bezig om te kyk na Jesus' woorde direct aan sy disciples. Vandag sin is nogal interessante een. Hier in vers 12, Johannes 16 vers 12, hy sê, O, ek het soveel dinge om nog vir julle te sê, maar dit is nie nou die rechte tyd nie. Julle is nog nie ryp daarvoor nie. Gister het Jesus gepraat oor die Heilige Gees en ek dink, later lees ons hoe hy nog meer oor die Heilige Gees vir sy disciples leer. En ek dink is dieselfde in my en jou lewe. Daar's soveel van die wysheid van God, daar's soveel van die kompleksheid van planeet aarde en verhoudings en mense en seer en pyn en alles, wat Jesus sê, ek kan julle alles leer, maar julle is nog nie ryp daarvoor nie. Ek het die week begin maandag om te vertel van my seentjies, wat nie altyd verstaan, wat ek vir hulle sê nie. En ek wonder hoeveel keer is dit ook waar tussen my en die Vader. My seentjies verstaan nog nie werk, verantwoordelikheid, dissipline, elke dag die goed doen en al die hardheid van volwassenheid nie. Ek dink net so verstaan ons nie altyd die grootheid van God en die kompleksheid nie. En hy sê, ek kan dit vir julle leer, maar julle is nog nie ryp nie. En hy's ek gaan dit vir my seentjies leer. Ek bedoel, ek gaan nog in hulle lewe wees as die Here wil, tot hulle oud is. En ek gaan hulle nog baie leer van die hardheid en die seer en die verantwoordelikheid. Maar, soos wat hulle ouer word. En ek dink is dieselfde wat jy moet weet. God wil jou, gaan jou nog baie leer, soos wat jy bereid is om te leer, soos wat jy ouer word. Kom ons bid saam, dat ons sal aanhou groei en leer. Hemelse Vader, dankie dat U al die antwoorde het. Al die antwoorde op die kompleksheid van die lewe, die onregverdigheid, die seer, pyn en hartseer. U het die antwoorde en U wil het vir ons leer met tyd, Here. En dis al wat ek kan bid, Here, hou my by U voete, dat ek aanhou leer, aanhou groei in wat U wil is en wat U plan is. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi, môre op al die Facebook blaaie, al die mediums waar jy kan, volg ons dienste, stream het, kyk het, ons is ook op TV, geniet het saam met ons en bly deel van ons reekse. Goed gaan, sien jou weer.